graad 4, ons taalaktiwiteite vir eenheid 7. Aktiwiteit 81 gaan ons heel eerste op fokus. Die kerninhoud daar is die uitroepteken. Nou die uitroepteken is een van ons tekens wat ons saam met leestekens gebruik. Dis ook 'n leesteken en julle weet hoe die uitroepteken lyk. Dis 'n streepie met 'n kolletjie onderaan. En die uitroepteken gebruik ons wanneer ons opgewonde is. En mamma sê ons gaan Kaap toe ry môre en jy sê hoera! Ons gaan tog Kaap toe. En dan kom daarna hoera die uitroepteken, want dit is 'n uitroep. Dis 'n sterk gevoel van emosie wat ons oordra. En dit word ook gebruik waar ons bevelsinne gee. Nou 'n bevelsin is dit wanneer ek streng met jou praat en ek sê vir jou, sit nou op jou plek. Sit nou. Dan is ek so 'n bietjie strenger as wat ek altyd is, né? Gaan nou. Dan kom daar 'n uitroepteken. Ek gebruik ook 'n uitroepteken wanneer ek iemand wil waarsku. Sê nou maar daar's 'n slang. Dan sê ek, oppas, daar's 'n slang. En na oppas kom daar 'n uitroepteken. Nou as ek sê oppas, uitroepteken, daar is 'n slang, dan begin die volgende daar, die woordjie daar begin met 'n hoofletter. Want oppas staan so op sy eie asof hy 'n sinnetjie is. Dis 'n bevel. En dan die volgende deel wat jy daarby sê, daar is 'n slang, is 'n sinnetjie wat op sy eie staan. So hy begin met 'n hoofletter en hy eindig met 'n punt. Jy kan ook sê, Eenh, jy maak my seer. Das dit Eenh, uitroepteken, nuwe sinnetjie, hoofletter begin ons mee, jy maak my seer, punt. En na jy maak my seer, sit ons net 'n punt, nie weer 'n uitroepteken nie. Goed, dis ons uitroeptekens. Dan is daar 2 sinnetjies, die een is met hoera en die ander een met pas op. Gebruik daardie 2 sinne in 2 uitroepe in 'n baie goeie sinne by aktiwiteit 81. Dan blaai ons aan en ons gaan na aktiwiteit 83 toe. Ons het reeds behandel wat is die onderwerp, die voorwerp en die gesegde. Ons weet dat die gesegde die werkwoord is. So in die sinnetjie wat daar geskryf staan, die skrynmaker maak nog laaikaste, gaan ons heel eers die gesegde soek. Die gesegde is die werkwoord. So jy gaan kyk watter woord in daardie sin is die werkwoord. En dan kyk ons na hom, dan sien ons dis die woordjie maak. Dan kan jy maak daar inskrywe en dan tussen hakies, na die woordjie maak, skrywe jy wie. Nou daardie wie wat ons tussen hakies skryf is eintlik net vir ons, om vir ons te help om uit te werk wat is die onderwerp. So dan vra ek, wie maak, en wat is my antwoord? Die skrynwerker. Dan skryf ek by die onderwerp, die skrynwerker. Nou vra ek, na die skrynwerker, tussen hakies, skryf jy die woordjie wat. Nou gaan jy vra, die skrynwerker maak wat? En dan is jou antwoordjie, nog laaikaste. En dit is dan jou voorwerp. Dan skryf jy daarin, nog laaikaste. Voltooi jy die volgende 3 sinne by aktiwiteit 83, en dan kan jy omblaai, dan gaan ons na die volgende gedeelte kyk, en dit is basisvorme, voorvoegsels en agtervoegsels. Nou dit gaan juffrou gou vir jou verduidelik deur op die bord te skrywe. Goed, so hier op die bord het ek nou 3 woorde geskrywe. Die een woord is, ek begin in die middel, is die basiswoord. Nou 'n ander woord vir 'n basiswoord is die stamwoord. Reg, en dan aan die regterkant het ek geskrywe agtervoegsel en aan die voorkant het ek geskryf voorvoegsel. Nou gaan ek vir jou nou sê, hoekom lees ek eers die middelste een en dan die ander 2? Wanneer ek 'n woord kry soos die woordjie blik,
dan is blik die stamwoord of die basiswoord. Dit beteken, daardie woordjie beteken iets. As ek hier instap by die deur en ek sê vir jou blik, gaan jy dadelik dink aan 'n ronde dingetjie wat van metaal gemaak is en wat ons 'n blik noem. Daar kan miskien vis ingesit wees of konfyt of my hond se kos of my kat se kos. Dis 'n blik. Nou wanneer ek 'n woordjie aan die voorkant bysit, dan kan ek sê die woordjie kan ek bysit geblik. Nou wanneer ek nou geblik praat, dan raak geblik 'n werkwoord. Maar ek het 'n stukkie vooraan gesit. Daardie wat ek vooraan gesit het, beteken niks. As ek instap by die deur en ek sê vir jou dan sê jy vir my, ruik jy iets? Hoor jy iets? Wat gaan nou met jou aan? Beteken niks. Hy kan nie op sy eie staan nie. Hy's nie selfstandig nie. Maar wanneer ek vir voor blik sit, dan beteken dit ons het die vis geblik. Dan raak hy 'n werkwoord. En geblik beteken ons het die vis binne in die blikkie gesit en ons het 'n dekseltjie opgesit. Goed, ek kan ook ietsie aan die agterkant bysit. En dan kan ek die woordjie of die lettertjies te agterby sit. Te is ook nie 'n woordjie wat op sy eie kan staan nie. Hy beteken ook niks nie. Hy is nie selfstandig nie, maar wanneer ek hom daar by te sit, by blik sit, dan staan daar geblikte vis. Dan is dit 'n agtervoegsel. Waar het ek hom bygesit? Ek het hom agter aan my woordjie gesit. So ek het hom agter bygevoeg. Wanneer ek lettertjies aan die voorkant van 'n woordjie bysit, dan is dit 'n voorvoegsel. Ek het hom voorbygevoeg. So hy staan voor. So 'n stamwoord is 'n woordjie wat iets beteken. Hy kan selfstandig staan en ek kan hom selfstandig gebruik. Wanneer ek letters aan die agterkant byvoeg, dan verander die woord se betekenis en ek noem dit 'n agtervoegsel. En dit wat ek voorby sit, noem ek 'n voorvoegsel. Goed, kom ons gaan nou gou-gou, ek gaan 'n paar voorbeelde op die bord skryf en dan gaan ons gou-gou kyk, wat gaan ons bysit? 'n Voorvoegsel of 'n agtervoegsel? En hoe verander die woordjie se betekenis dan? Goed, kom ons kyk gou-gou na die woorde wat op die bord staan. Die eerste woord is geslaap. Ons gaan heel eers kyk wat is die stamwoord, die basiswoord, die woord wat ons daar kan uithaal wat selfstandig kan staan. Goed, wat dink jy sal dit wees? Reg, dis die woordjie slaap. Ek kan nou 'n rooi hom trek, ek hoop jy kan die rooi sien. Dis die woordjie slaap. Slaap is my stamwoord of my basiswoord. Wat het ek bygevoeg? Ek het bygevoeg. Het ek vooraan bygevoeg? Het ek agteraan bygevoeg? Dis reg, hy staan aan die voorkant, so dit is 'n voorvoegsel. Die volgende woord is gerookte. Papa het die gerookte vis uit die roker uitgehaal. Wat sal die stamwoord of die basiswoord wees? Dis die woord wat selfstandig kan staan. En dit is die woordjie rook. Dit is my stamwoord. Te het ek agteraan gevoeg. So dit is 'n agtervoegsel. Is 'n voorvoegsel, want ek het hom vooraan gevoeg. Die woordjie skrikkerig, wat sal daar die stamwoord wees? Die woord wat selfstandig kan staan. Dit is skrik. En kurrig, watter kant het ek hom bygevoeg? Agter. So hy is 'n agtervoegsel. Kan jy sien hoe maklik is dit eintlik? Die woordjie bekommerd. Wat gaan daar die stamwoord wees? Kom ons kyk. Dit sal hierdie een wees, kom. Reg? En dan dit wat ek agterby gevoeg het, is my agtervoegsel. Dit wat voorby gevoeg is my voorvoegsel.
Goed, daar het jy nou 'n goeie idee wat agtervoegsel, voorvoegsel en 'n stamwoord is. Maar nou gaan ons 'n bietjie na iets anders kyk. Goed, op die bord gaan jy nou sien, daar staan 2 woorde. Die een is fotoraam en die ander ene is tematicus. Nou gaan ek vir jou vra. Ons het gesê dat 'n basiswoord of 'n stamwoord is 'n woord wat op sy eie kan staan. Nou goed, kom ons kyk gou na fotoraam. Fotoraam. So, kan foto op sy eie staan? Is hy 'n selfstandige woord? Foto? Ja, hy is. Is raam 'n selfstandige woord? Kan hy op sy eie staan? As ek hier instap en ek sê vir jou raam, dan gaan jy dadelik dink aan iets wat buiteom ietsie is. Die bord het 'n raam, die foto het 'n raam. So al 2 hierdie woorde is stamwoorde. Al 2 hierdie woorde kan selfstandig staan. Daarom is dit nie 'n stamwoord agtervoegsel en 'n voorvoegsel nie. Ek kan nie sê dis raam en foto is die voorvoegsel nie. Daarom sê ek 'n woord wat 2 stamwoorde het, is 'n samestelling. So onthou dit, dis 'n samestelling. Samestelling beteken ek het hulle bymekaar gesit om 'n nuwe woord te bou. Die volgende een is tematicus. Tematie, dis 'n stamwoord want hy kan selfstandig staan en kus is 'n woord wat selfstandig kan staan. So ook tematicus is nie 'n voor-agtervoegsel basisvorm nie, al 2 is basisvorme, so hy is ook 'n samestelling. Moenie dat daardie deel jou uitvang nie. Kyk baie mooi wanneer is 'n woord 'n samestelling en wanneer is hy 'n stamwoord met 'n voor- en 'n agtervoegsel. Goed, dis dan hierdie deel. Jy voltooi dan vir ons aktiwiteit 85 en aktiwiteit 86, maar lees eers daardie taalaspekte goed deur voordat jy die aktiwiteite voltooi. Sterkte graad 4's.